Kan ek vir jou vyf dinge oor die lewe leer uit die Here se woord? 1. Die lewe is hard. Life is hard. Die lewe is nie aldag 'n mens se speelmaat nie. Die Bybel weet dit ook. Prediker 9 sê dieselfde lot tref ons almal. So 'n Christen leef die lewe reg as jy weet die lewe is hard. Tweedens, die lewe gaan nie oor my nie. Soos my wysvinger wegwys, sê ek vir myself, life is not about me. Die lewe gaan oor ander mense. Filippense 2, die een moet die ander een hoër ag as homself. Ek het respek vir mense, dan leef ek goed. Derdens, ek is nie die belangrikste nie. Life is not about me. Soos my langste vinger oor belangrikheid heen wys, wys dit weg van myself af. Die lewe gaan nie oor my nie. Jesus leer my in Markus 10 vers 42 tot 45 dat as ek groot wil wees, dan moet ek klein wees en onbelangrik. Vierde les oor die lewe. Ek is nie in beheer nie. Net soos wat my ringvinger nie 'n sterk vinger is nie. I'm not in control. Maar ek ken iemand wat is, sy naam is die Here. En laastens, soos my pinkie kort is, die lewe is kort. Dit gaan gou verby en dit loop vir my uit op 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref. Hierdie vyf padwysers het ek op my eie hand vir myself. Die lewe is hard. Die lewe gaan nie oor myself nie. Ek is nie belangrik nie. Ek is nie in beheer nie. Die lewe is kort. Maar vir my is die lewe Christus. Hy help my om met die regte hand in sy pad te leef.